Sê, dis Charlton hierso. Net 'n kort overview van die Stokvel app of die Stokvel system. So, hoe werk dit? Jy kom in daar so by die website hier bo, kan jy sien daar is die website. Ek moet 'n pyltjie maak. Woep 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 woep. Daar kan julle sien. Daar is die website. Daar is die website adres stokvelpro.co.za. Ek sal vir jou aanbeveel om met 'n link te join as jy nie met 'n link of 'n direct referral van iemand wat al reeds in hierdie system is op sign in, no problem, you can just go straight to that link and sign up. So, as jy meer wil weet, ek sal vir jou aanbeveel, go check it uit op die website en hy is nogal taamlik insiggewend. So ja, dit is R200 once off, soos jy kan sien, R200, net R200, en dan kan jy sien dit is once off. Once off wat jy betaal. Gewone stokvelle moet jy weekliks of maandeliks bedragie betaal en dan benefit een persoon of whatever die rules is van die stokvel, daai persoon van almal julle contributions, dan pile it up over time soos die mense elke week of elke maand contribute en dan benefit een persoon, dan is dit die next beurt weer die ander persoon en so voorts en so voorts. Maar in hierdie geval met hierdie stokvel is dit net R200 wat jy betaal once off. OK, kom ons gaan aan en jy literally verdien 200 en R2500 as die cycle vol is, of althans dis eintlik meer as daai bedrag, maar dit is wat jy net op level 4 alleen verdien. En ek gaan aan. Maar hoe werk dit? Eerste ding wat jy moet doen, jy register online. Hoe register jy? Jy gaan daarbo in. Laat ek net weer daar klik. Daar reg bo kan jy klik. Woep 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 woep, daar so kan jy sien. Daai buttons daar. Jy klik daarbo op daai drie lyntjies wat daar is. En dan ek gaan nou daarbo op klik. En dan gaan hy in en dan sê jy net join 200, join 200. Dan klik jy. En daar so sê hy, so once off R200, no monthly fees, no debit orders. And then, so wat gaan gebeur? Jy vul jou details in hierso, as jy baie nie, so jy kan sien. En dan die next step wat gaan gebeur, sodra jy daaronder kom, gaan jy nodig het om jou e-mail te verify. So baie belangrik, kry jou e-mailadres ready. Wees gereed om op 'n link te klik wat gestuur gaan word nadat jy hierdie vorm ingevul het. Gaan hulle vir jou e-mailtjie stuur en sien jy daar reg onder? Continue, verify my email address. Dan gaan jy daar gaan klik jy binne na e-mail in. So jy hier vul jy jou naam en van in. Oepsie. Jou naam en van vul jy daar in. Hier op hierdie gedeelte daarso, laat ek net hier op die gedeelte is jou username. Daar kan jy miskien 'n kombinasie maak van jou naam en van, sodat ander mense wat vir jou sien in die system sal sommer onmiddellik weet, oh, daai is, ons almal weet daai. As dit 'n nickname is, maak dit so 'n nickname dat almal ook kan weet, okay, dit is daai persoon en so voorts. Righto. Next is die enetjie hierso. Is jou e-mailadres, vul jou e-mailadres in, daar so sê, vul jou e-mailadres in. Is baie kort en straightforward. Daar onderkant, net onderkant daai is die WhatsApp number, soos jy kan sien. Daar so sit jy jou WhatsApp number in. Jy hoef nie jou ID number in te sit nie. En hier is waar jy password in. Jy kan dit combine met numbers, letters en miskien special characters soos die hashtags, at symbols, uitroeptekens, hakkies en so voorts. Moet dit nie te maklik maak nie. En ja, hoofletters, kleinletters, met ander woorde uppercase, lowercase en so voorts. So jy kan daai doen en dan maak jy net seker jy repeat dieselfde password. Die wat die enetjie betref, hierso is waar jy die link of die code van die persoon wat vir jou ge-invited kan insit daar, maar as jy dit nie het nie, no problem. You can just leave it blank. As jy geklik het bo op 'n link van iemand, jy hoef niks daarin te sit in elk geval ook nie, because die system sal weet dit kom van daardie persoon af. En dan klik jy net hierso, baie belangrik. Laat ek net seker maak julle sien wat ek op klik. Daai blokkie daar. Daar klik jy daar bo-op net om te sê, "I confirm I will make both EFT payments of R200 total within 24 hours of verifying my email address to secure my matrix position. I understand that failure to pay within 24 hours will result in my position being released." Wat dit beteken, dit sê maar net dat die first of all, jy gaan 'n R200 betalingkie maak. Sien nie, soos daar reg bo sê hy mos vir jou. R200. Hierso sê hy vir jou. R200 betalingkie. Daar sê en daai R200 is 'n 150 wat jy betaal aan die upliner, wie ever die system vir jou sê wie om te betaal, en die R50 hierso is altyd 'n bedragie wat jy betaal towards die app wat jy gebruik, die app spesifiek, ja. So R50 is die registration of althans die admin app fee wat jy betaal, maar hy sal vir jou die banking details gee van albei. So, wat beteken dit nou vir u? Wanneer jy nou, ek maak gou af. So dit is wat hulle bedoel hier sê. "I will make both payments," daai both payments of R200 in total, daai is nie R200 elk nie, dit is 'n 150 en 'n R50 wat jy betaal. Altesaam R200. As u net verstaan daarso, daai is baie mooi om te verstaan. So sodra jy nou in is, jy het geverify jou e-mail, jy kom terug en dan maak jy die betalings, dan stuur jy net die proof of payments van al twee daai betalingkies. So en dan die blokkie net die onderkant is waar jy nou sê, "I understand that Stokvel Pro is a peer-to-peer community earning system and not an investment scheme." So dit is nie investment scheme die nie. Dit is nie investment scheme nie. Dit is peer to peer. Wat beteken peer to peer? In ander woorde, dit is member to member. Die system hou niks van jou gelde agter nie. Jy betaal straight aan jou upliner. Die system sal jou wel gee, dit is die banking details van die upliner wat daai persoon geregister het, en depending op wie vir jou ge-invited of wie die link vir jou gestuur het, gaan bepaal ook watter banking details die system vir jou gaan gee. So en dan ook die wonderlike ding van hierdie program of hierdie app is dat jy kan ook geniet van die spillover. Met ander woorde, sê Petrus is die ene wat nou vir jou geïntroduce het aan hierdie platform, né? Nee? Petrus kan net 3 mense kan hy onder hom invite, directly onder hom. In ander woorde, 3 mense stuur vir hom 150 volgens die system. Nou het Petrus nog ander mense geïnvite met sy link. Nog ander mense geïnvite met sy link en die, laat ek net hierso weer terug gaan nou na die homepage so. Okay, hy het nog ander mense geïnvite met sy link. So die system sê nou, okay. Die system sê nou, okay Petrus, daar is nie nog spots onderkant jou nie. Ons gaan nou kyk gou wie is onderkant jou, Petrus. Ons gaan nou gaan kyk wie is onderkant Petrus, sê. Righto. So kom ons sê hierdie persoon daarso, daai is Petrus. Petrus invite vir jou. Hy invite vir Sandra en vir Anna invite hy. So nou het Petrus nog mense en nog mense en nog mense en nog mense kom met Petrus se link. Hulle kom join. So hierdie enetjie kom van wherever en hy kom nou om nou Petrus se eerste 3 levels daar reg onderkant Petrus te join. Né? Maar die system sien, maar Petrus het dan nou al reeds drie mense onderkant hom. Petrus het nou al reeds drie mense onderkant hom. En nou sê die system, "Oké, jou drie mense is vol daarso. Ek gaan nou hierdie persoon gee vir daai persoon, want daar's 'n open spot onder hom." En hier kom nog 'n persoon en hy sien onder dieselfde persoon is nog 'n posisie oop en dan gee hy daai persoon posisie vir daai persoon ook. Sien jy, dit is hoe dit werk. So ons daarbo recruit nog steeds. Ons kan nie daai 150s kan ons nie kry nie. Ons kan nie daai 150s kry nie, maar daar is mense onderkant ons wat nog open spots het. Dan vat die system net, woeps, dit hy persone reg onderkant daai persoon en die system gaan dan hierdie persoon se banking details gee vir daardie persoon daar wat nou net ingekom het. Kan jy sien hoe dit werk? So met jou eie efforts kan jy mense recruit en ook jy kan van die spillovers kan jy benefit. So dis net so 'n nutshell van hoe dit werk. So ja, soos ek net nou verduidelik het, wanneer jy nou sign up, né? Wanneer jy klik hier by join, jy vul nou jou detailtjies in. Jy het alles ingevul en dan die next ding wat jy moet doen, baie belangrik, jy klik op hierdie button. Hierdie button gaan vir jou na die e-mails, na jou e-mail toe lead en jy gaan in daarso, baie ook belangrik, gaan check jou spam folder. Spam folder. In sommige gevalle sal dit wees, vir sommige mense sal dit wees junk mail. Junk mail. Gaan check daar ook, né? Junk mail, because dit gaan nie noodwendig in die inbox in lê nie, dit gaan daar so lê, want die e-mail server dink is nie seker of dit spam is of, want dit is 'n onbekende persoon wat nou vir jou e-mail stuur. So maar die system weet nie dit is eintlik jouself wat die e-mail laat gebeur nie, maar so baie belangrik, gaan klik daarbo-op, gaan na jou inbox toe. As dit nie daar is nie, gaan af na spam folder of junk mail toe. Hy sal daar so lê. Klik daarbo-op sê en dan op hy link en dan sal hy vir jou terugstuur hier na die app toe waar jy net die upline se details kry en die system app se banking details kry. Jy het twee banking details en dan moet jy ook jou eie banking details insit. Jy sit jou eie banking details dan in daarso, because dit is waar die mense hulle betalings gaan maak in jou rekening in. Maar jy kan dit ook change soos dit aangaan. Sometimes change ons mos banking details en stuff. So ja, maar vir eers, daai sit, sodra jy dan daai geklik het, dan as jy net submit en dan gaan hy nou vir jou jou posisie register. Die main ding gaan dan wees om dan die proof of payments te upload. Sodra dit geupload is, dan gaan die system admin en die upline daai payment confirm en dan die system admin gaan dan jou posisie approve en dan is hy heeltemal active in die system in. So baie belangrik, maak seker jy upload daai proof of payments. So dankie vir die luister. Ek hoop dit is baie duidelik vir u en welkom en congratulations by hierdie stap. Ek is seker ons gaan sommer lekker saamwerk, né? Groete, totsiens.